Hier in die 20ste januari 2019 in vereniging. Nou luister mooi na hierdie een. Die thema van morgen is ontnuchtering. Ontnuchtering. Nou, daar nou een ding is wat een man vreselijk kan pla, so oorals, is het ontnuchtering. Want jy het gedink al die wiele op jou voertuig was mooi vast. Want jy het iemand anders geglo. En te val die voorwiel uit. Nou is jy ontnuchter. Maar die man het dan gesê die goed is vas. Ontnuchtering is een moeilike ding. Hy kan een man blauwkolle gee. Hy kan jou omkrap. Hy kan een klomp goed met jou aanjaag. En dis die volgende. Jy het een groot seeppot. En jy het een lieflike poikie gebou met allerhande worteltjies en aardappeltjies en allerhande goeikies by. En hy ruik lekker en hy lyk lekker en so meer. En hulle het een half koppie strychnien in hom ingemeng. Maar dit pla nie, want die pot is groot en die vleis is lekker en die aardappels is mooi. En die baba worteltjies is so lekker sag onder die oukies staan. Alles is gaaf hier binne. En ons eet die pot waar die gif in is. En uiteindelik verstaan ons nie hoekom het ons siek geword nie. En hoekom gaan ons dood nie, en eet so meer. En dit is een ontnuchtering. Nou kies vader een volk wat deur hierdie verskrikking van die inquisitie kom. En die land hier in Suid-Afrika na die Bartolomeusnag se bloed. In tranen en dan kies hy dat hierdie volk moet bekend staan as wat? As sy huis oor kan die riviere van kus. Ek het net nie gekies nie. Maar ek is dankbaar dat ek deel is van hierdie huis. Maar dit was ontnuchtering vir ons allemaal toe ons sien hoe die politieke scenario hierdie kostbaarheid wat sy majesteit vir hom afgesonder het, sy naam oor hom uitgeroep het, gegryp het, die kinderkies gegryp, die ou blonde koppies gegryp het en hulle koppe so geswaai het dat hulle vanmôre nie weet waar hulle vandaan kom nie. Dis ontnuchtering. Dit was ontnuchtering toe ons gedink het ons gaan wen in 1994. Dus het ontnuchtering te sien hoeveel het ja gesê vir die sotheid wat vandag hier aan die gang is. Maar dit is vir my nog een groter ontnuchtering dat hierdie volk wat skielik weet wie sy is en waarheen sy op pad is, nie op haar voete kom nie. Sy breek nie die juk nie en sy ruk nie die stroppe stikke nie. Dit is alsof sy ontdaan is van een innerlijke kracht. Sy is gestroop van die wete dat sy die seuns en die dogters van die Allerhoogste is en dat hy alleen heers in die skepping. Dit is alsof sy apathies teenoor haarself geraak het. Sy het vastgeval binnen in een moeras wat die politiek geskep het tot so'n mate dat niemand nie meer verstaan wie is sy majesteit. Ek hoor nou die dag. Hy het ons gelos. Kyk hoe lyk die land. Wat een ontnuchtering. Hy het ons gelos. Sê ek vir die persoon, jy het hom gelos. Hy het jou nie gelos nie. Dit is ons probleem. Wat een ontnuchtering. Ons kan vandag met een groot sekerheid sê, dat hierdie volk is mooi netjies begelei om haarself te vernietig. Nou, hoekom doen dit? Hoekom doen hulle dit so? Want hulle wil nie skuldig staan nie. Ek meen, ek motiveer jou al vir maanden lang om selfmoord te pleeg. Maar het is jy wat kies om van die Eiffeltoring af te spring. Moet nou nie sê as ek nie. Met die Satan is hy besig om te werk om hierdie
dingetjie, hierdie kosbaarheid, hierdie edel wingerdstok wat hy in hierdie land kon plant het, te motiveer dat sy haarself moet vernietig, is dit nie 'n verskriklike ontnugtering nie. En hoe dit gebeur, langs die pad van godsdienst, sonnigskool, katkesasie, die boek sê vir ons in Deuteronomium 6, julle moet julle kinders dit inskerp, en die kinders is nie ingeskerp nie, wil hy vir my waaragtig vanmôre kom vertel, dat as die kinders ingeskerp was, sou hierdie volk in hierdie toestand gewees het. Wat 'n ontnugtering, dit beteken die ouers het nie die kinders ingelig aangaande die majesteit en die heerlikheid en die ewigheid van sy majesteit nie. Laat my nou dink aan wat gebeur in ons tyd. So vra hulle vir die aansoeker om nuwe werk, het jy tik gehad? Nee, sê sy. Net dagga. Ek rook daarom ten minste dagga op skool, maar tik is uit. En dit is die plekkie waar die kinders by aangekom het. En wat sê die skrifte? Die skrifte sê, die ou mense het groen druiwe geëet, en die kinderse tande het stomp geword. Ja. Hier sit ons nou. Wat 'n ontnugtering, is dit nie? Ja, maar ons gaan die plek weer reg maak. Regtig. Kom, ek sê nou vir jou. Jy kan nie die plek reg maak nie. Jy het 'n bietjie autoriteit hier nodig. Jy het 'n glansrykheid hier nodig. Jy het sy gees hier nodig. Jy het nodig om met sy gees gevul te word. Die krag van sy gees moet in jou binnenkant wees. Jy sal hierdie plek nie omdraai op 'n ander manier nie. As jy dink jy kan 'n nuwe ou politieke partytjie gaan stig of 'n splinter nuwe weerstandsbeweging as jy wil, en jy kan vir jou net soveel pups op jou skouers sit as wat jy wil, jy sal hierdie volk nie red sonder sy majesteit en sonder die krag van sy gees nie. En ons moet nugter word in 29:19. Ons moet nugter word, wat ons nodig het in hierdie dag, is dat ons gevul sal wees met die krag van sy gees. Die berge sal ek skuif. Maar nie deur krag en geweld nie, maar deur my gees. Ons sit met hierdie halfgebaktheid oor sy majesteit en ons verstaan nie eers dat hy vir ons gesê het hoe hy dit gaan doen nie. Hy sê ek sal die berge skuif. Kom, ek help vir jou. Die metafoor in die Ou Testamentiese bedeling, wanneer hy praat oor 'n berg, praat hy oor 'n koninkryk. Nou kom aan, kom ons raak 'n bietjie opgewonde vanmôre. Hier sit 'n koninkryk wat oor ons heers. Die koning sê, as jy vir die berg sê, hy moet fotsak, dan sal hy na jou luister en hy sal homself in die diepte van die see werp. Wanneer ons gevul is met die krag van sy gees, is sy gees 'n poeierkwas? Nee, sy gees het koninkryke vernietig. Sy gees het die see oopgemaak. Sy gees het die mure van Jericho laat val. Sy gees het die boervolk ontplant oor kan die riviere van Kis. En niemand kan dit verwyder nie. Niemand kan dit verander nie. En niemand gaan hierdie volk verwoes hier waar sy majesteit daar geplant het nie. Dit staan nergens in hierdie boek geskrywe nie. Moenie vir my kom sê, dis klaar nie. Ja, maar hy is ontnugter oor die politiek. Sy majesteit het dit in sy boek geskrywe, dat jy ontnugter gaan wees. Hy het dit klaar gesê. Hier sit ons nou vandag, Matteus 12:20. En dit is die pragtige belofte. En ek weet, ek is vanmôre net soos u 'n geknakte riet. Ek is net soos u gerokende ou lampet hier buite in hierdie verskrikking van 'n toestand. Ons is in bed al vir 15 dae sonder water.
Waarom? Omdat die gemors het nie die rekenings betaal nie. Maar ons het betaal, waar is dit heen? Wat een ontnuchtering. En die rand waterraad wat net hier langs aan hier sit, hulle besluit toe, hulle skakel die pompe af en daar sit ons onder in daar die ou dorpie sonder 'n half koppie water. Wat een ontnuchtering! Nou sê ek, hoe lang wil hier die volk voortploeter op die status quo, wanneer gaan sy die vier keer wapper, wanneer gaan sy op haar voete kom, wanneer gaan sy sê, ek staan hier en ek kan nie anders nie, want ek staan onder die kracht van sy heerlijkheid, ek staan onder die kracht van sy geest, en hierdie ding gaan nie 'n dag verder nie. Ons spreek die vloek oor hierdie ding uit, Vader, laat die heerlijkheid sigbaar word, dat hierdie verwoesting wat oor ons heers en regeer, tot niet verrot, tot eer van die kostbare naam. Een geknakte riet sal hy nie verbreek nie, voel hy nie goed daaroor nie. Jy voel hy vanmorgen so geknakte riet, hy sê, ek weet jy is geknak, maar ek gaan nie jou breek nie. Ek weet jy is een ou rokende lamp het, maar ek gaan jou nie uitdoof nie. Is dit nie een wonderlijke waarborg nie? So wie het jou geknak? Hy het jou nie geknak nie. Hoekom rook jy? Hy het jou nie gemaakt rook nie. Die toestand waarin ons lewe vereis van ons vanmôre dat ons hier vandag een kragtadige besluit moet neem. Ons kan nie met godsdienst speelietjies aanhou nie. Dit het ons nêrens gebring nie. Ek hoor hoe Roelfie wil die Kongose probleempies vir hulle gaan uitlos. Hy wil het gaan uitsorteer, sê hy. O Roelfie, foei toch. Foei toch. Met die dieplees van die Bybel en baie ander ondersteunende materiaal wat rondom hierdie prachtige woord lee, kan ons duidelik gesien word hoe die volk elke keer ontnuchter is. Nee. Maar ons moet verstaan dat die volk het elke keer ontnuchter geraak. Nou luister mooi wat ek vanmorgen vir u sê. Ons het een geskiedenis wat baie anders is as enige ander volk se geskiedenis. Weet u waarom? Omdat hierdie klein volkie wat hier sit, het twee verbonde in haar lewe. Die eerste verbond was, jou het ek uitverkies om uit al die volke wat op die aarde is, my eiendomsvolk te wees. Kan ek een amen kry oor hierdie een? Dit is wat hy gesê het. En die tweede verbond was by 1838, toe ons een oorwinning nodig gehad het, toe het ons gesê, ons sal vir u naam een huis word. En hy het het aangeneem en vir ons die oorwinning gegee, is het so, kan ek 'n amen kry, dit is regtig so, en wat het toe nou verder gebeur, ons het hom gelos, na as die oorwinning gekry het hom gelos, en besig raak met Dagon, en al sy gemors in hierdie land, en uiteindelik het ons bekend geword, as troubrekers teenoor sy majesteit, en hier sit ons nou onder hierdie strafklausules van troubrek, ons trek swaar hier, ons vrouwens word verkracht, ons kinders word doodgemaak, ons ou mense word doodgemartel, en dis meer sy, en waarom, nie oor die politieke rei nie, maar ons is ontnuchter, want ons is gedink, ons is in vrede, ons het gedink, ons is binnen in sekuriteite opgeneem, ons het gedink, ons het die oorlog gewen, alles is afgehandel, en nou bloei ons vandag hier in Suid-Afrika. Waarom? Want die geest van die Allerhoogste is nie in die land nie. Amen. Male sonder tal, hart op ons oor die grense. Vader het met sy vinger een grens vir jou getrek, boervolk. Hy het een grens vir jou getrek. Hoekom het jy daai grens oor gesteek? Wat wou jy aan die kant gaan haal? Jy het in als dis kant gehad. In die binnenkant van hierdie kamp wat hy met sy vinger getrek het,
Het hy jou beloof dat die volheid van sy gees en sy wysheid is joune. En al wat hy van jou wou gehad het is dat jy moet erkenning gee dat hy alleen is, Elohim. En nou het ons oor al die grense gehardloop en al die drek het ons ingehaal, soveel so dat ons vanmorgen ontnuchterde volk is. Ons weet nie waarheen om te gaan nie, ons weet nie vanmorgen nie, ons weet ook nie van oormorgen nie. Maar waarachtig kom vanmorgen vir jou, sê sy daar waar jy sit, hier vanmorgen een klinische besluit neem, dat ek is die klein volkie van sy majesteit, en ek ruil dit in vir niks anders nie, dan gaan die heerlijkheid begin terugkom, dan gaan die voorspoed beginne terugkom, en dan sal die onrein geest weer uit die land uit wegtrek. Maar ons moet bloem, jy moet een vreugde wees, die kracht van sy geest moet die ritme van jou leven wees. Geliefdes, hier is onwettige huwelike aangegaan in hierdie land. Weet jy wie hulle bevestig? Dagon. Ek was verstom nou die dag in die koerant te lees, en dat hulle het nou hierdie skewe bedryf, hulle is eintlik drie. Eerste maal in die geskiedenis, nie? Hier is een transvestiet, en dan is hier nou twee homoseksueeles, en hulle drie word toe nou saam dier die NG Kerk in die huwelik verbind. Natuurlijk is hy nou verbaas, maar is dit nie een ontnuchtering, want sy majesteit het nooit dit beveel nie, maar het gebeur onder ons neuse. Ek sê vir hy, die gif is in die pot. Jy moet ophou eet uit hierdie pot, keer die pot om. Die gaan saam mee, ons keer hierdie pot op, ons keer hom vandag om, ons gaan nie verder met hierdie voorgeskrewe godsdienst 1 millimeter verder nie, hom alleen sal ons aanbid. Ek het regtig geblei, hy sal baie meer blydskap daar oor hee. Die laat my dink aan Salomo. Salomo was een baie wijse man, maar hy was die meest geniale dwaas wat ooit op hierdie plek geloop het. Hy het al hierdie wysheid gevat, toe gaan haal hy van 900 vrouwens. Ek dink dit was een dom skuif. En 900 vrouwens het hom opgehaal. Ek sal immigreer na een plek toe waar daar nie vrouwens is. Maar nou, jy moet nou verstaan, hoekom het hy dit gedoen? Hy het die grense oorgesteek. Kom aan, hy het die grense oorgesteek. Terwille van handelsbetrekkinge. Het hy die grense oorgesteek. Hy het 900 afgode om Jerusalem opgerig. Om die 900 vrouwens se gode terwille te wees. En wat het geëindig? Nou dink jy, dit is een lekker farsie, en dit is nie. Hy is lang al gedoen. Hy word in hierdie land ook gedoen. In hierdie land is die grense oorgesteek. Dis die selfde ding. Was dit een wijse oefening, of was dit dwaas? En baie lang gelede, het die opa op die stoep gesit saam met sy kleinseun. En hulle het een biltongiekie daar geëet. Hy kerf hom so. Maar hy kerf sy nie lekker din, want die ou tanne en die ou kakelbeen is nou nie meer so lekker. Maar vir die manniekie wat hier langs aan staan, snui so lekker een af. En terwijl hulle so aan die biltongiekie kou, vraag die manniekie, opa, jylle daarom die Engelse gejaag, opa. Nou sê my kind, skies, ek het nie die Engelse gejaag nie, ek het by die huis geblei. En ek het my buurman wat op die front was, sy beeste opgepas, maar ek het sommer die kalleroes vir my gemerk.
En ek het nie vuur geslaan toe hulle sy plaas in die brand gesteek het nie. Ek het nie die water aangedra en ek het nie gehelp om die huis weer te herbou wat afgebrand was nie. Maar oupa, hoe kon jy? Oupa, jy was my held, ek het gedink. Jy was daar. Wat 'n verskrikking van 'n ontnugtering. En die jong geslag gaan onder die krag van sy gees vir jou en vir my kom vra, wat het julle ons gemaak erf? Wat het ons verdien om hierdie gemorste erf? Wat is jou nalatenskap wat jy vir die volgende generasie los? Wat 'n pen het jy ingeslaan waaroor waaraan hulle kan vashou? Hoe bekend is hulle met die lieflikhede van sy geeswerking? Om betekenis te gee aan verdwaaltye is 'n dom ding. Want ons sing Afrikaners is plesierig en dit kan julle glo. En kyk waar die Afrikaner vir jou laat land. Maar jy sing saam met my toe ons kinders was Simbamba. Maar jy weet nie eers dat die liedjie praat oor toe die Engelse soldate die boervrouens vasgehou het dat die swartes hulle kan verkrag nie. Jy weet dit nie. Jy weet nie dis waar die liedjie vandaan kom nie. Jy weet nie dat Siabama beteken hou vas en die wit vrouens hou vas en die swartes het hulle verkrag en hierdie kleintjies is in die sloot gooi. Gooi hom in die sloot dan is hy dood. Jy sing die liedjie en jy weet nie waaroor sing jy nie. Wat 'n ontsaglike ontnugtering. Hoe moet ek pleit dat hierdie volk haar totaal ontdaan en haar losmaak van al die gemors wat om haar bedien is en om haar gehang is. Amen. U kan nie een oorwinning hee nie. U kan nie die toekoms tegemoet gaan met groot kracht en wijshede as u binnen in hierdie verdwaaltyd vastgevang sit nie. U moet haar uitbreek en u kan dit alleen doen deur vandag te kies dat u gees alleen is die leidsman in my lewe. Die gees alleen is my blydskap. Die gees alleen sal my onderrig aangaan in die verborgenhede. U gees alleen is my leidsman en my kompas na die toekoms. Prediker 3 vers 1. Hy staan in jou Bybel geskrywe, blaai gou so in. Prediker, hy is net na Genesis, Prediker 3 vers 1. Lees nou mooi, kom ons lees dan. Alles is 'n bepaalde uur, vir elke saak onder die hemel is daar 'n tyd. Prys hom! Dan sê ek vanmôre, dis tyd dat hierdie boervolk die juk breek vandag. Vandag. Een tyd om gebore te word en baie dankie, daar was een tyd en ons is gebore, hier sit ons nou. En een tyd om te sterwe, maar ons beplan nie om nou onlang binnenkort dood te gaan nie, want dit is nog een klompie werk wat ons wil doen. En dan sê hy, een tyd om te plant en een tyd om uit te roei wat geplant is. Ja, maar jy baie goed geplant in hierdie land wat uitgeroei moet word, sê julle nou ek is gewelddadig. Nee, ek sê nie so nie, maar hier is goed hier geplant wat nie hier geplant moes gewees het nie. En ons verdra die gemors. Een tyd om dood te maak, ek hou van hierdie een. En een tyd om gezond te maak. Doodmaker is een ou ding, die vandag begin nie. Hoekom is jy so verbaas? Hoe, jy kan nie sulke goed sê in die nuwe Suid-Afrika nie. Maar hulle is dan daarmee besig. Maar ek mag nie. Wat 'n ontnugtering, is dit nie? Ja. Een tyd om te ween en een tyd om te lag. En een tyd om te weeklaag en een tyd om van vreugde rond te spring. Weet jy, ek kan nie ophou rondspring in hierdie tyd nie. Weet jy waarom?
Want Vader is bezig om zijn klein volkje van die leen los te maken. En hierdie klein volkje vir haarself het klomp organisaties en kampies opgericht, waar sy baie blij is. En nou is Vader bezig om die omstandigheid te gebruik om al hierdie ouwens te knyp op een plek waar hulle die geknyp wou gewees het nie. En wat hy ontnuchter. En nou begin die mannen mekaar opsoek. Hulle begin mekaar verdra. Ontstaan een gemeenskaplikheid. Hulle is bezig om mekaar te raak. Hulle is begin om vir mekaar te sê, so kan het nie aangaan nie. Nou wil ek net vraag vanmorgen, kategorisch, is die deel van hierdie wat sê, so kan het nie aangaan nie. Ja. Nou as het so is, ek goeie nuus vir u, dis tyd vir vreugde. Hoekom? Want as sy majesteit nie aan jou geraak het nie, as jy nie hoekom ontkoppel het nie, as hy nie vir jou die vars wyshede gegee het nie, dan sou jy maar net met die status quo saam gesukkel het, maar vanmorgen sit die eerste linge van die oes hier, en hulle sê, so gaan het nie verder nie, prys sy kostbare naam. Een tyd om klippe weg te gooi en een tyd om klippe by mekaar te maak, een tyd om te omhels en een tyd om ver te wees van omhelsing. Ons sê dit vanmorgen in die tydelikste taal binnen hierdie vergadering, ons omhels nie die nieuwe Suid-Afrika nie, nie nou nie, nie morgen nie en tot in ewigheid nie. Amen. Dit is jy wat een goddelike nikkerigheid moet groei, een goddelike gedetermineerdheid om achter die ritme van sy gees aan te beweeg, want vrywording beteken dat jy onder die kracht van sy gees moet wees. Een tyd om te skeer, en een tyd om aan mekaar te werk, een tyd om te swyg en een tyd om te spreek. Nee, een tyd om lief te hê, een tyd om te haat, en dit beteken dis dieselfde tyd, en dan haat ons dit wat nie uit hom is nie. Maar ons het alles lief wat uit hom is. Applaus vir die koning! Prys hom! Die geskiedenis leer ons, dat ons elke dag by tye verbygaan. Op RSG sê ou professor Sakkie Spanneberg, ek sê dit sommer so reg uit, ingeval hy na die materiaal kan kry, jy is so verdwaal. Jy is so verskrikkelijk verdwaal. Weet jy wat sê hy? Hy sê die 10 gebooie is een stok ou ding en dit pas nie meer binnen in die moderne tyd nie. Ja, sê hy op RSG, tye het verander. Ach, en ek sit so lekker achter oor en ek sê, wat een onnuchtering gaan vir jou aanbreek. Tyd het nie verander nie. Want Vader is tyd. Sy tye verander nie. Die mens het onder die misleiding van die Satan verander. Maar hy het nog nooit verander nie. Hy bly nog steeds Elohim. Dit gaan nie verander nie. En daarom is Prediker 3 vers 3 mos nou so duidelik. Een tyd om af te breek en een tyd om te bou. Kan ek vanmorgen my nekkie lekker ver uitsteken vir u sê, dit is tyd dat alles wat in ons hart en ons verstand gebou het, wat niks met Vader te maken het nie, af te breek en daar nie is een mirasie of vervolgasie oorblij nie. Is dit nie tyd nie? Kom aan, as ons dit nie gaan doen nie, dan beteken dit ons is nie eerlik oor sy handewerk wat hy vir ons in hierdie tyd wakker maak en sigbaar maak nie. So ons sê, dit is een tyd om wat te doen. Dit is een tyd om af te breek wat die Satan in hierdie land gebou het. Kan ek halleluja kry? Hoekom is hy nie by my nie? En daar is die volgende ene. Hy sê, dit is een tyd om te haat. Ons haat alles wat nie uit sy majesteit is nie. Ons haat alles wat nie deur sy gees gedryf word nie. Prys sy kostbare naam. Die moderne mens word bedreig deur selfgekose vernietiging.
Net om die wereld voor homself makkelijk te maken. Vat hy die bottels terug neem en hy sit een Coca-Cola etiket daarop. Hy sê, oeh, hierdie Coke is lekker. Hy lag nou vir my. Maar het jy al ooit daaraan gedink dat een volk loop met hierdie boek? Loop met hierdie boek. Hoeveel jaar? En alles staan hier binnen geskryf wat sy nie mag doen nie. En alles staan hier binnen geskryf wat gaan gebeur as sy dit doen. En hier sê die boek nou vandag, omdat jy my verlaat het en omdat jy nie na my stem geluister het nie. Kyk, daarom sal al die vloeke wat in hierdie boek geskryf is, oor jou kom en jou inhaal, totdat jy vernietig is. Nou hier sit ons nou met hierdie getuies. Daarom is het de tijd om te haat. Ons moet alles haat wat hij niet beveel het nie. Nou lijkt voor mij, hier is niet les voor hierdie partijtie. Nie. Of voel je een beetje onnuchter geworden? Ik is blij als hij onnuchter. Baie blij. Nou hoor hierin. Hulle sê, aardverwarming is een meter. Kom ek help jou. Die dag toe vader vir die rooi sê, maak oop, laat my volk deurgaan. Toe maak die H2O oop. Die molekules moet aan die skepper gehoorsaam wees. En hulle gee pad, laat sy volk wat hy vir hom uitverkies het, kan deurgaan. Ek dink jy het opgehou om so machtig te wees. Nou toe man, hoe kyk julle my nou vanmorgen soos een jong boerseen na een nieuwe plakkerskamp? Wat is dit nou? Hy is nog precies diezelfde. Hy is nog self die Elohim. Hy is nog diezelfde kracht. Sy geest is nog diezelfde dynamica. Niks het hier verander nie. Ons moet zeker maak dat ons nie verander het nie. Maar nou is ons ontnuchter, want ons het verander. Maar wat een voorreg om dan terug te verander. Nou sê, Salomo sê, daar is een tyd vir oorlog en daar is een tyd vir vrede. Nou sê ek vandag hier in hierdie vergadering. Die ding wat hier aankom, is nie jou oorlog nie. Hier langs aan in Zimbabwe, ek sien so op my oog, wat noem julle dit, WhatsApp videoclip. Stuur hulle vir my, hoe hulle in hulle hordes dier die Limpopo hardloop. Hulle is op pad hierna toe. Maak ek die bang? Nee. Jy moet net kyk wat hier gebeur. Die wat hier is, maak die byle skerp en die azegaie. En hulle gaan mekaar waterpas kyk. En hulle gaan die plek wikkel. Omsiener het gesê, dat hulle sal teen mekaar oorlog voer. Het hy dit eerste gesê? Nee, die Elohim het dit eerste gesê. Hy bly by sy woord. Gaan jy en ek? Gaan ons by sy woord bly? In hierdie wonderlijke tyd waarin ons leef, aardverwarming. Vader, roer die plek. Of is hy nie die skepper nie? En hy het die natuur opdrag gegee om die plek te wikkel. Doen jou guns, gaan kyk een bykie onder Richterskuil by oom Google. Dan kyk jy hoeveel aardbewings en oorstromings was daar gewees in die 50er jare. En dan gaan kyk jy hoe lyk dit in 2018, dan val die van jou stoel af. Dit het geëskaleer. Nou die manne in die rekenaarwereld sê, hulle formateer die harde skyf. Wie ken daar die uitdrukking? Hy word uitgevee en dan word hy geherlaai weer met die regte goed. Is dit reg? Nou vader gaan die natuur opdrag gee om die plek te formateer. Een skrikwekkende ding, nee. Maar jy nie daar is wat met terug op die harde skyf nie. Moeilikheid. Die natuur neem net opdragte van die Elohim
Ek is baie blij om vanmorgen vir u te sê, die natuur kan nie uit sy eie reageer nie. Hy moet aan die Elohimse opdragte ondergeskik bly. En daarom sal hier die aarde hierdie plek skud. Hy sal vir hom skud. Hoekom? Want sy majesteit sê so. Is daar baie rampe? Ja, daar baie rampe. En daar gaan nog meer word. Matteus 24 sê die harte van die mense sal besweet vanweë die gesig wat hulle sal aanskou. Hier is hy, wat een verskrikking. Ek wil vir u vanmorgen vra, wat is dit met hierdie boervolk dat sy op bygelowe fokus? Bygelowe. Ja, maar ek is nie bygelowig nie. O, jy is nie. Maar hoor nou hierheen, as die swart kat oor die pad hardloop, dan moet jy 3 korrels grove sout oor jou linkerskouer gooi, om die ongeluk af te weer. Hier is baie bygelowe hier. Hier is verskriklik bygelowe. Een van die grootste bygelowe is dat politiek jou kan red. Dit is bygeloof. Tuurlijk is dit bygeloof. Jou kerk gaan jou hemel toe laat gaan. Terwyl die boek sê, niemand gaan hemel toe nie. Dit is bygeloof. Hierdie volk is gelaai met bygelowe. Die volke het hulle oorspronkelike posisie verloor en hierdie toestand het konflik deur die dak laat gaan. Kom ons praat. Omdat hierdie volk nie meer 'n heilige afgesonderde volk vir die Elohim is nie en omdat sy oor die grense gehardloop het en almal omarm het wie hy nie gesê het omarm moet word nie, is konflik ons elke dag breakfast wat ons eet. O, jy voel ontnugtig. Ek ook. Ek is voorsitter van die ontnugterde klap. Maar ek is bly as jy by die klap aansluit. Want hoe meer ontnugterdes daar is, hoe beter is ons kans op die toekoms. Want as die plek ons ontnugter, dan begin ons ontdek dat sy majesteit ons nooit op die pad van ontnugtering sal plaas nie. Johannes 8 vers 12, lees gauw een bietjie met my saam. Johannes 8 vers 12. Een Messia het weer in gesprek en gesê, ek is die lig van die wereld, nou moet ek dadelijk vir die reg help. Die Grieks praat van kosmos, hy praat nie van die wereld nie. Ek is die lig van die wereld, nou hoor mooi, kosmos beteken, direct vertaal in Afrikaans, een geordende samenstelling. Is sy volk een geordende samenstelling? Hy sê, ek is die lig van daardie geordende samenstelling. Nie vir hierdie plek, die buitenkant nie, ook nie vir Sharpeville nie. Wat is jou probleem? Glooi jy nie sy majesteit nie? Gaan hulle nou vir my kwaad wees, dan ach, wees kwaad tot in ewigheid, ek voel 'n veer. Sy majesteit is die enigste gesag oor hierdie boervolk en niemand anders. Amen. Ek is die lig van hierdie wêreld, wie my volk sal sekerlik nie in die duisternis wandel nie. Daar staan hy. Maar wat is duisternis? Duisternis is nie wanneer die son ondergaan nie. Duisternis is nakas. Wat is nakas? Dit is die slang wat kan praat oor die appel. Voel toch? Hierdie slang is geopenbaar in Openbaring 20 verse 2 en 3, waarin hy sê die slang wat die duivel, die draak is. Nou luister mooi, Dagon is uit die hart van die Satan en hierdie volk is onder die doktrines van hierdie gemors groot gemaak vir 1000 geslagte. En nou is het klaar. Die openbaring het gekom, die losmaak het gekom, die vreugde om weg te stap uit die gemorsheid het gekom. Maar nou met ons blydskap hier kan demonstreer. Wie my volk sal sekerlik nie in die duisternis wandel,
maar die lucht van die leven, hee. Ach, kan ik niet vanmorgen voor u nooi, alsjeblieft. Dit is die plekje. Ons het nodig om hom te volgen, zodat ons wat, zodat ons die lucht van die leven kan hee. Daarmee soek ons nie pad nie. Daarmee wonder ons nie oor die toekomst nie. Ons wonder nie. Wie van julle ken George Bernard Shaw? Nee, baie min. Hy is al lang al dood in elk geval. Wurms om tla geëet. Nou hoor een bykie. Wat sê hy? Hy het gesê dat vooruitgang hang af van die onredelijke man. Dit is een snaakse ding om te sê. Vooruitgang hang af van die onredelijke man. Ek gaan verduidelik. Die redelijke man ken sy plek in die skepping. Is daar een fout met die skepping? So die redelijke man functioneer binnen die skepping. Die onredelijke man verander die dinge van die Elohim, hy noem dit vooruitgang. Is dit een onredelijkheid? Natuurlijk. Wanneer vader vir ons sê, jy mag nie een valse getuienis in jou naaste spreek nie, wat sê hy? Is dit een oude ding of is dit een nieuwe ding? Maar binnen in die nieuwe millennia waarin ons is, is dit een algemene gesig. Maar dit is maar so'n onredelijke man, maar hulle noem dit vooruitgang. Ek weet, ek vermoei, die aardbol het een boodskap uitgestuur. Kan ek by daar die enige stil staan? Die aardbol het een boodskap uitgestuur. Wat is die boodskap? Die manne teken aan, hulle sê, dis die warmste in 50 jaar. Het jy gesien, en sit die sand op die treinspoor, het die trein gaan steek vast daar in Botawil. Hy kan nergens hier nie, want in Mililand is die sand het boer die treinspoor gewaai. Wat het dit met die boodskap te maken? Net mooi alles! Dit het natuurlijk alles daarmee te maken dat hierdie volkie het gekies onder die begeleiding van haar godsdienstleiers om een ding te word wie hy gesê het sy nooit mag word nie. Nou gebruik hy die aarde om vir ons een boodskap te stuur. Hulle stuur nou hierdie soldaten hierin om die vaal rivier te kom skoonmaak. Foei toch. Die aarde het een boodskap uitgestuur vanuit die troonkamer. Sy majesteit is kwaad vir die bestes van sy handewerk. Hy is woedend vir jou en vir my, wat nie sy naam roep in die morgen en in die middag en in die aand nie. Hy is kwaad omdat ons nie platvoet by mekaar staan nie. Hy is kwaad omdat ons mekaar nie lief het en ondersteun het, soos wat hy gesê het, dit moet wees nie. Nou, ek wil nie met hom arm druk nie, want ek weet, ek gaan tweede kom. Prediker 3 vers 15 sê vir ons, alles wat is, was reeds gewees. Dis waar, as jy wil weet, lees om hier. Lees om hier. Hy praat van Agab, hierdie ou ruggraatlose ou jellyfish. En hier achter sy troon op die lening, daar hang een vrou wat haar ooghare en haar gezig en haar mascara was pikzwart. Sy sê vir hom, wat is jou probleem, hoekom is jou kies so opgeblaas vanmorgen, my Heer die koning? Nee, van Nabot se wingerd. Wat van Nabot se wingerd, jy het groot wingerde. Nee, Nabot se wingerd.
Wat wil je met Naboth se wingerd maak? Ek wil van die ding groentetuin maak. Nou, u weet nie eens wat daar geskrywe staan nie, want een groentetuin het beddinkies, onthou u. En nou staan jy oor koelkop langs die wortelbedding, en net neffens die wortelbedding, daar staan jy oor salote en die oor eie. En net de ander kant aan die diskant staan jy oor plankies wat die, met die, by die ander vruggies en die oor goeikies, en dan is daar een rij aardappels wat die vrug onder die grond dra. Dis een groentetuin met baie sade, en jy hoor nie eers dat die Jezebel wat daar staan sê, ek sal een valse getuienis die Naboth inbring, zodat Naboth sy wingerd in jou hand kan oorgaan, zodat dit nie langer een wingerd kan wees nie, maar een wat, een groentetuin met baie sade, en dit is in hierdie land, Jezebel, waarvan Openbaring 3 praat, ek daar by jou een vrou wat daar self noem, wat my diensknegte leer om afgodsoffers te eet en te vermeng. En hier sal die ou kerk nou, ou Jezebel, en sy precies juist net dit gedoen. Sy gebruik jou en my om die werke van die Elohim teë te staan. Dit is een tyd van opstaan, is een tyd van vreugde om uit te breek uit hierdie sotheid waarbinne ons saamgevang is. En vandag is hierdie klein vinger, hierdie Naboth vinger, hierdie boervolkie, het een groote tuin geword. En ek wil by jou weet vanmorgen, moet nie hier sit en skyn heilig wees met een soort godsdienstige uitdrukking op jou gezicht nie. Raak een bykie, kry een leeuw gezicht, die mannen en die vrouwen, kyk leeuw gezichte wat recht uit voor en toe kyk, dis die Elohim en niks anders as hy nie. Amen. We sien geliefdes, wat het by ons voorbij gegaan? Wat het by ons voorbij gegaan? Die heerlijkheid van sy majesteit het by ons voorbij gegaan. Dis hoekom jy vanmorgen hier sit. Het by jou voorbij gegaan. Jy syne. Hoekom is jou hart nie in beroering? Hoekom word jou skouers nie vierkantig nie? Hy het specialiste vir hom opgewek vir 'n specialistheid. En ek wil by jou weet vanmorgen as jy saam met my wakker is, ons het meer bereik as Salomo, want ons het nie 900 vrouwens het trou nie. Een is heel te mal genoeg. Dis die skeppingsorde van Vader wat binnen in ons hart moet terugkom, en om dit daar terug te kan ontvang moet jy erkenning gee aan wat? Jy moet erkenning gee aan die kracht van sy gees. Hy alleen is Elohim. Die ontwikkeling oor die afgelope tyd was astronomies. Wat een man daarom nou sê daar nie met jou oorbel kan aanvang. Vreselike besigheid. Die buitenkant staan so een mooi blauw BMW. Ek sien, jy kan met jou smartphone, kan jy die karretjie opstaart en om nader bring en klim jy net uit, dan sê jy vir hom, Johannesburg. Alles het vooruit gegaan, behalwe die volkse geest goed. Dis die probleem. Die volkse geest goed het nie vooruit gegaan. Ons het gestag neer binnen in ons blijdskap as volk. Ons het gestag neer binnen in die krachtdadige oefening van sy majesteit, wat ons hier kom planten tot eer van sy naam. Achteruit gegaan, nie vooruit. Die skepper van dit alles, lyk vir my, word vandag nie verstaan nie. Ja, sê Benny Hinn, en sy mededirekteure van hulle groot kerk in Amerika, hulle het Jesus Christ gefeier. Want sy evangelie is 2000 jaar oud, is een sotheid om daarmee aan te hou.
Het ek toen nooit eens geweet dat hierdie kerk is op Wall Street se aandelebeurs genoteer geweest nie. En die volgende dag toe skiet sy aandele die hoogte in nadat die pers aangekondig is dat Jesus Christ has been fired. Lekker wat die Satan hiermee roei, maar hier in die suidpunt van Afrika, hier sit 'n klein volkie waarmee die wêreld sal moet rekening hou. Waarom? Want sy majesteit het haar uit die krag van sy gees hier laat gebore word. En niks gaan dit verander nie, nie Putin nie, nie Trump nie, nie die Satan nie, niemand gaan het verander nie. Hierdie dingetjie is syne waarvan hy gesê het, hulle sal my aanbidders wees, hulle sal my hulle offerdraars wees, hulle sal my gemeente wees. Hy sê, oor kan die riviere van kus vandaan, sal die heerlikheid kom, dit gaan uit jou hart uitkom, gaan uit jou mond uitkom, dit gaan uit jou binnenkant uitvloei, soos een nieuwe levende waterstroom, tot eer van sy kostbare naam. En as een voorwaarde, ons maak klaar met wat die wereld aangebied het, ons maak klaar wat die Satan aangebied het, ons maak klaar wat hierdie hoel vir ons bedien hier buiten, en ons omarm en ons omhels die Elohim van die leerskare hierin, en wie sy asem jou of sy jou asem in sy hand in le, jy kom terug na hom toe, jy sing vir hom, jy bid vir hom, jy jubel vir hom. Ek maak klaar. Ons het ons drome gevolg en nie die Elohim. Ons het ons drome gevolg en nie die Elohim. Tyd dat ons wakker word uit die drome uit, is ons nie genoeg ontnigter. Nee, lekker ontnigter. Kom ons kom uit die droom uit. Kom ons word wakker uit die droom uit. Weet jy wat is die werklikheid? Die werklikheid is, die Elohim gaan nie sy plan in die suidpunt van Afrika verander nie. Is dit een ontnigtering? Nee, dit is een blydskap. Hy sê, ek gaan julle stede pyn openmaak. Hoe lyk die stede? Oh. Hy sê, maar daar sal een stank opgaan dat tot aan die hemel ruik. Ruik julle ook. Hy het eerst so gesê, nou sien ons dit wat ons met ons oë aanskou, dis hy. Hy is besig daarmee. Hoekom? Omdat hierdie lieflinge van sy hart bly binnen in die droom. Hulle word nie wakker nie, hulle kom nie uit na die realiteit nie, hulle kom nie op hulle voete nie, hulle gryp mekaar nie aan nie, hulle bou mekaar nie, hulle laat nie een golf van goddelike gedetermineerdheid vloei nie. Ek beskillig u nie vanmorgen nie, daar is een pleit in my hart dat u moet verstaan dat u kan nie aangaan met die ding soos hy is nie. Waarvoor waak vader? Hy sê, as jy, dan sal ek. Ons sê vanmorgen, as een volksgemeente, u is alleen Elohim in ons leven. U gees alleen voed en reinig ons binnenkant. U woorde is die woorde van wyshede. Ons luister nie verder na niemand nie. U alleen is ons leidsman, ons lesse, ons losser en ons redder. Spreuke, Prediker 7 vers 29. Prediker 7 29, kyk, net dit het ek uitgevind. Hier kom Salomo, na al die wyshede. Nou kom hy by hierdie slotsom aan. Hy sê, kyk, net dit het ek uitgevind. My genade, met al die wysheid en al die gesukkel. Nou kom hy by hierdie plekje aan. Hy sê, net dit het ek uitgevind. Wat het hy uitgevind? Dat Elohim die Adam reg gemaak het. Oh, prys hom!
Hij zei uiteindelijk, nou verstaan ik wat hier aangaan, zijn majesteit heeft Adam recht gemaakt. Hij heeft niet een fout met hem gemaakt. Hoe voel je nou vanmorgen, Orisha? Voel je nou vanmorgen nog steeds dat zijn majesteit het met u een fout gemaakt? Kom, praat met mij. Je zit niet in een kerk, die is in een volksvergadering. Heeft vader met jou een fout gemaakt? Praat met mij. En als hij niet met jou een fout gemaakt heeft, hoe kom jubel je niet daarover niet? Als hij niet van Zuid-Afrika een fout is, is het niet jij wat die fout is, nie. Zijn majesteit heeft niet met jou een fout gemaakt, nie. Nou, Salomo sê hier, hij sê, ek het het uitgevind dat Elohim die mens of die Adam recht gemaakt het. Maar hulle het baie slim plannen gemaakt, sê Salomo, de bijtse tyd. En al die slim plannen wat die boervolk in hierdie land gemaakt het, het daar nou bij een plek waar sy wonder oor Julius Malema. Ek wil u nooi vandag as een klein mensie om saam met my te kom loop in die skade weer van die Heilige van Israel. Ek dank u.